Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenkings. Ons is hier in die boek Jakobus besig en ek wil vir jou lees Jakobus 1 vers 6 en 7. Maar as 'n mens bid, moet jy die vertroue hê dat God sal antwoord. Want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So iemand kan mos nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Ons het gister gesien ek en jy kan vir wysheid vra. Wat is God se wil? En dan nou vandag sê hy, hoe moet ons vir hierdie wysheid vra? Ons moet met geloof bid. En ek en jy moet nie die heeltyd twyfel dat God nie vir ons iets wil gee nie. Hy sê, dan is jy soos 'n brander wat heen en weer swaai en die wind waai jou en jy gaan nooit iets ontvang nie. Jy gaan nie net nooit iets ontvang nie, jy gaan ook nooit 'n besluit neem. Want jy wag eers totdat jy sekere duidelike antwoorde en stemme het. Jy sien, ek en jy moet besef en ons moet glo, ons het 'n liefdevolle Vader wat ons wil antwoord, wat vir ons wil lei. En daar's 'n sekere tyd wanneer jy bid vir God se stem, waar jy sê, Here, ek het nou gebid, ek het gevra, ek het gewag, waar jy nou moet gaan optree, waar jy nou moet gaan doen wat jy glo God gesê het jy moet doen. Ek weet dit is 'n waagstuk en ons is seker nooit 100% seker nie. Maar ek en jy moet glo ons het 'n liefdevolle Vader wat ons wil lei in sy wil en sy waarheid in. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons wil lei. Gee ons die geloof, die vrymoedigheid om te besluit en dan te doen wat ons glo U gesê het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.